As senior speler het hy tussen 1995 en 2008 as slot gespeel. Op die hoogste vlak het hy tussen 1996 en 2007 die groen en goud gedra. Dames en here, dis vir my 'n voorreg om julle voor te stel die hoofafrigter van die Vodacom Bulls, voormalige Springbok, driemalige afrigter van die jaar, Johan Ackermann. Baie Ja, dankie mevrou vir daai voorstelling. Ek hou nie baie daarvan nie. Ek het vir hulle gesê toe hulle dit vir my vra om oor myself te praat nie. Ek wil eers eens dankie sê, meneer, dankie vir die uitnodiging vir julle AJ. Vir my passie is vir julle jong manne en meisies die skool, die kinders, want 'n ou het daar gesit en 'n ou weet die drome wat julle droom, en as ek 'n klein deeltjie van dit kan hê en net vir julle deel wat ou ervaar het as 'n speler, as 'n mens en as 'n persoon wat ook daai drome gehad het, hopelik sal daar iets wees. So ek vertrou dat die Here eers vir iemand 'n boodskap sal hê vanaand. En ek wens baie keer die lesse wat ek geleer het baie laat in my loopbaan, het ek baie vroeër geleer. En wat daai CV nie sê nie, is die moeilike tye. Op 89 en 90 het ek vir die Noord-Transvaal Bulle onder 20 span gespeel, maar ek het my eerste senior wedstryd eers 5 jaar later gespeel. Vir 4 jaar was ek elke jaar beseer voordat die eerste wedstryd begin. Jy moet verstaan hoekom. Hoekom doen jy wat jy doen? Wat laat jou tik? Wat laat jou opstaan in die oggend? Hoekom doen jy dit? As jy dit vir pa doen, omdat pa wil hê jy moet 'n rugby speler word of pa wil hê jy moet die beste atleet wees, as jy dit vir ma doen, as jy dit doen om die meisie op die paviljoen te beïndruk of die seun, is dit dan weet ek nie of dit gaan hou nie. Dan moet iets in jou hart klop hoekom jy dit wil doen. Soos ek sê, gaan maak 'n verskil waar jy gaan, los goeie DNA. Maar sterkte vir al die afrigters, sterkte vir die skool en dankie dat ek hier kon wees. Dankie julle.